Goeienaand julle. Ons hoop dit gaan baie goed met julle. My oor is toe. Goeienaand. Ons hoop dit gaan baie goed. En Lisa sit tot 'n jaar 2020. So ja, welkom. Wat? Wat jy sou sê? Wat moet ek sê? Hoe praat jy? Nee, nie vanaand nie. Wat? Want ek het hierdie storie vertel van jou oupa in die dagboek nadat jy op was. Wat het dan? Nee, moenie begin met daai huil nie. Ek het al lank al hieraan gedink. Dis elke keer net ek wat die goed vertel. Ek doen ook. Dis jou Betty. Maar as jy dan vertel, hoekom is ek die altyd die een wat moet alles sê? Ek vertel jou wat ek is te veel vir my. Appie, soms in die lewe moet die seerste mense altyd die beste doen om daai seer te oorkom. Hm? Jy kan nie net verwag ek moet praat en alles doen as jy weet dis jou besigheid ook nie. As jy weet ons bou saam die YouTube channel nie. I mean, hoeveel video's het ons, hoeveel subscribers het ons, hoeveel likes het ons? En elke keer is net ek wat praat, nooit jy nie. En ek gee nie om of jy saam met my, of jy saam met my stem of nie, ek gee nie om nie, ek wil... Wat? Jy praat te veel en jy doen te min. Ek gee nie om wat jy sê nie, Appie. Ek gaan nie meer praat nie. Ek gaan nie meer my mond oopmaak nie. Dis nou 'n bietjie jou beurt. So, die spotlight is joune. Maar dit ons is so nie in. Ons het so die goed gebou. Wie het in die begin van hierdie video's, of voor ons hierdie video's opgesit op YouTube, wie het so baie gepraat? Jy. Ek kon nie 'n woord in kry nie. Nou dat ons video's op YouTube is, nou is jy so stoepstil, ek moet alles sê. Ek is die een wat moet nervous wees, nie jy nie. Jy is die een wat my moet support, nie ek vir jou nie. En dis die waarheid maak seer, ek weet. Maar ek dan ons was nog altyd 'n team. 'n Team om saam te staan. Nie 'n team waar die ander moet praat en die ander moet stil bly en luister nie. En na die video, dan gaan ek Roblox speel. Of my boek lees. Eers my gesig was. Maar ek gaan nie meer praat in 'n video nie. Maar ek dink Nee, nie maar Hanika, jy nie, nee. Oeh, sorry. Ek kyk in, sorry. Wat? Ons was nog altyd saam met dit. Ja, maar deesdae is dit net ek die hele tyd wat praat en praat en praat. Gaan kyk 'n bietjie ons video's. Op elke video praat ek die hele tyd. Voordat ons begin het met video's, is ek die enigste wat praat. Jy het net 'n bietjie begin praat nou hier jou mond. Hallo, ek wag vir 'n antwoord. Wat wil jy hê moet ek sê? Baie maklik. Ek is jammer, Hanika. Ek sal bietjie meer probeer praat. Ek sal vir jou 'n kans gee om stil te bly. Ek sal bietjie my mond oopmaak, maar dis nie wat jy doen nie. Ek moet altyd alles sê terwyl ek wag vir jou om 'n antwoord te gee of vir jou om iets te sê. Ek is nie die ene wat die spotlight nodig het nie, dis jy. So. Jy weet ek is nog steeds jou maatjie. Ek gee nie om of jy my maatjie is nie en staan regop as ek met jou praat. Ek gee nie om of jy nog steeds my maatjie is nie. Ek gee nie om nie. Maar vandat ek en jy met hierdie video's begin, is dit net ek wat praat. Alweer. Hy het al dood. Aan wat? Aan die oplossing. Vir wat? Vir my, vir jou. Het ek net so pas reg gehoor? Jy het net so pas gesê vir my. Ander woorde wat jy gesê het vir jou, oplossing vir jou. Ja, sorry, ek het uitgegaan. Hoekom het jy gesê vir my en toe sê jy vir jou? Dadelik het hy nie nou 'n woord gehoor wat ek gesê het nie. Ek het jou woord gehoor. Nou wat het jy gesê? Wat het ek gesê? Jy het gesê jy doen oor die praat. Which is true. Jy gaan die spot doen en ek moet hê. Which is true. True. Nog? En ek moet het weer praat. En jy moet stil bly. Presies. Wat gaan ons doen omtrent dit? Wat is jou idee van 'n plan? Ek vra jou 'n vraag. Ek gee jou antwoord. Nou wat is jou antwoord? Ek sal dood. Sien in die volgende video. Ja, Ek het klaar gepraat.